Goeie baie welkom by ons 6de aand van Pinkster. En is Pinkster 2020 ook besig om weer einde se kant toe te staan. En glo ook dat ons besig is om 'n klimaks te bereik met Pinksterdag wat dan nou sal wees Sondag. Broers en susters, ons werk met die oorkoepelende tema watter nut het Jesus Christus se hemelvaart vir ons vandag. En dan het ons ook elke aand so 'n subtema en vanaand gaan ons ook verder op reis met hierdie tema. Broers en susters, geliefdes, ons gaan lees uit Handelinge 1 vanaf vers 1 tot 11, maar voor ons uit die woord van die Here uit gaan lees, kom ons word net stil, dan bid ons saam. Ons God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir u genade, vir u liefde, vir u grootheid wat so in ons lewe is, Here. Dankie, Here, dat ons dit elke dag kan ervaar. Dankie dat ons dit kan beleef. Dankie, Here, dat ons dit kan deel. En dankie ook, Here, dat ons dit kan sien in hoe u in ons lewe en in hierdie wêreld betrokke is. Vandag het ons weer gesien hoe die sonnetjie deurbreek, die blou hemelruim daar is, Here. En dan word ons bewus, Here, dat u het reën gebring en nou weer die sonnetjie. Ja, Here, dan besef ons ook, Here, dat elke dag in ons lewe bring u ook reën, son, en so laat u ons ook geestelik groei. Ja, u vervul ons, Here, u help ons om deur te breek deur dinge wat vir ons veral in hierdie tyd moeilik is, veral in hierdie tyd onverstaanbaar is, in hierdie tyd waar die uitdagings groter is, rondom ons gesondheid, rondom ons werk, rondom armoede wat groter word. Ja, Here, en wanneer ons regtig waar so op moed verlore vlakte is, Here, dan bring u weer die sonnetjie, om ook vir ons te sê, môre sal die son weer skyn. Ja, die tye wat ons deurgaan, gaan ook verby. Dit gaan nie konstant so bly nie. En dankie, Here, vir daardie bemoediging wat ons kan hê, dat ons kan weet u is in beheer van ons lewe. Here, ons is alweer by die 6de aand. Ja, Here, so gaan die tyd verby. Maar dankie ook, Here, dat ons kan groei en dat ons kan deel wees van Pinkster. Maak nie saak dat ons nie meer kan saamkom in die kerk nie, maar dat ons saam is met ons gesinne en ons families. Here, kom seën u voort en wees u ook die naprediker van dit wat ons alles doen, Here. Ons bid dit in die groot naam en baie danksegging. Amen. Geliefdes, ek hou aan u voor Handelinge 1 en ek lees van vers 1 tot en met vers 11. My eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare wyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk van Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord: dit is nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Het die Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgegaan het.
Tot sover die woord van die Here. Liewe broers en susters, vanaand werk ons met die tema: die hemel is op die aarde waar ons geesvervulde getuies moet wees. Die hemel is op die aarde waar ons geesvervulde getuies moet wees. Liewe broers en susters, as ons gaan kyk in hierdie tyd van lockdown, het ons by die huis gewees, baie van ons, en was dit so 'n tyd van ons het nie baie om te doen nie, of dit wat ons gedoen het, het ons klaar gedoen. En het ons meer geëet as normaalweg, want ons is verveeld. Meer koffie gedrink, want ons is verveeld. Daar's nie baie om te doen nie. Die kinders eet meer. En lyk dit amper, die brood hou nie, maar die skottelgoed raak al meer. En dit is hoe tyd is, wat 'n mens baie keer nie nuttig kan gebruik nie. In Handelinge 1 vul Jesus die tyd met betekenis. Hy gaan weg en niemand behalwe die Vader weet wanneer hy gaan terugkeer nie. Die tyd tussen sy hemelvaart en sy terugkeer kan leetyd wees. Ons kan dit deurbring deur verlangend en verlamd na die hemel te staar en te wonder wanneer hy gaan terugkeer. Of ons kan die wonderlike betekenis van hierdie tyd vergeet en dit met onbenullighede volprop. Jesus laat hierdie moontlikhede egter nie oop nie. Hy vul die tyd met betekenis deur vir sy volgelinge 'n betekenisvolle taak te gee. Ons kan die taak as volg beskryf. Die eerste een, 'n taak gerig op die aarde. Terwyl Jesus weggeneem word na die hemel en die disippels hom stip agterna staar, vra 2 mans in wit klere vir hulle: "Waarom staan julle so na die hemel en kyk?" Mense kry 'n soort geestelike ingesteldheid by Christene wat veroorsaak dat hulle verlangend na die hemel staar, gevul met 'n beheptheid oor die hemel. En dis verkeerd. Ene John Stott skryf: "Die disippels is nie geroep om vir die sterre te kyk nie, maar uit te reik na die eindes van die aarde." Die aarde moet die disippels se verbeelding aangryp, nie die hemel nie. Die visie waaraan die disippels moes bou, was nie gerig op die hemel waarheen Jesus vertrek het nie. Dit moes uitwaarts fokus op die wêreld wat op die goeie nuus van Jesus Christus moet ontvang. En dis dieselfde wat vir ons geld. Nuuskierigheid oor die hemel en hemelbewoners, spekulasie oor allerlei profesieë en die vervulling daarvan, 'n obsessie met tye en seisoene, is alle steurnisse wat ons wegtrek van ons God gegeewe opdrag. Christus sal eendag terugkeer, persoonlik, sigbaar, verheerlik. Daarvan is ons verseker. Die ander detail, liewe broers en susters, kan wag. Intussen het ons werk om te doen deur die krag van die Gees. Tussen die hemelvaart en die wederkoms, die weggaan en die terugkeer van Jesus, lê daar 'n tydperk waarvan ons nie weet hoe lank dit sal wees nie. Hierdie tyd is bedoel om gevul te word met die kerk se wêreldwye, geesvervulde getuienis oor Jesus. In sy hemelvaart fokus Jesus ons aandag doelbewus op die aarde as die ruimte waarbinne ons roeping afspeel. Die tweede een, geliefdes, is 'n getuienistaak. Die kerk, ons, wat die kerk is geroep om op die aarde die getuienis van Jesus Christus, die lewende Here, voor te sit. Die opdrag is duidelik. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Jesus kwalifiseer die getuienis. Julle sal my getuies wees. Die inhoud van die getuienis is die werk van God in en deur Jesus Christus. Ons is nie geroep om filosofie, 'n morele kode, 'n raamwerk vir sedelike verbetering, 'n resep vir selfverwesenlikking, 'n strategie om wenners te wees, opbouende waarhede of 'n rotsvaste bastion vir beginselvastigheid te verkondig nie. Allermins, ons is die getuies van Jesus Christus. Gedurende die 40 dae, geliefdes, tussen sy opwyking uit die dood en sy hemelvaart het Jesus met die apostels oor die koninkryk van God gepraat.
Die term koninkryk verwys nie, soos ons dalk sou verwag, na 'n geografiese gebied nie. Koninkryk moet eerder as 'n werkwoord verstaan word. Jesus het oor die regering van God gepraat. Die koninkryk of regering van God is 'n tema wat reg deur die evangelies aangekondig word. Daar is die allernouste band tussen Jesus en die koninkryk. Die koninkryk word in die persoon en werk van Jesus verwesenlik. Wanneer ons gestuur word om getuies van Jesus te wees, dra ons die boodskap van die regering van God, wat in die persoon en werk van Jesus 'n werklikheid word. Maar die vraag is, wat is die koninkryk? En ek wil dit so verduidelik. Die koninkryk is God se missie of sending om in die dood en opstanding van Christus versoening en herstel te bewerk. 2 Korintiërs 5 vers 19 lees, die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mens hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het hy aan ons toevertrou. Ons sien, liewe broers en susters, God se regering maak ons nuut. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. 2 Korintiërs 5 vers 17. Die koninkryk wat in Jesus kom vernietig elke duister mag en gesag wat verwoesting aanrig. Maar daar is 'n volgorde. Die eersteling is Christus, daarna by Christus se koms, die wat aan hom behoort. Daarna kom die einde, wanneer hy die koningskap aan God die Vader oordra, nadat hy elke mag, elke gesag en krag vernietig het. 1 Korintiërs 15 verse 23 tot 24. Deur bewyse van die kruis en opstanding te regeer, breek God die mag van die sonde en dood, wat die goeie skepping op die weg van verwoesting geplaas het. Die getuienis is, in Jesus breek die toekomstige regering van God nou reeds in die wêreld in as boodskap van die toekoms van die skepping, wat eenmaal volkome genees en versoen met God sal wees. Waar ons die goeie nuus van Jesus deel, daar breek die regering van God deur. Daar word die wêreld nuut gemaak. Daar kom hoop en uitsig. Ons is deel van God se vernuwing van sy skepping. En dan ten derde, 'n taak uitgevoer in die krag van die Heilige Gees. Die getuienis staak, liewe broers en susters, kan nie net deur die krag van die Heilige Gees uitgevoer word nie. Daarom sê Jesus dat die disippels in Jerusalem moet bly wag totdat die gawe wat die Vader beloof het aan hulle gegee is. Hierdie gawe is die Heilige Gees waarmee hulle gedoop sou word. Die Heilige Gees bemagtig die kerk vir ons. Ons is die kerk, na die weggaan van die Here Jesus. Die Gees word juis gegee om oor Jesus te getuig en die Gees neem die kerk vir ons op in hierdie proses. Die kerk word die instrumente van die Gees se bediening in die wêreld. Gelowiges getuig nie uit hulle eie krag of met hulle eie wysheid nie. Getuienis geskied in afhanklikheid van die Heilige Gees. Daarom kan handelinge nie net as die handelinge van die apostels gesien word nie, maar moet die boek eintlik die handelinge van die Gees genoem word, dink ek. Dit is die Gees wat vissermanne die vrymoedigheid gee om te getuig. Wanneer die weerstand opstapel, versterk die Gees die getuies, sodat die getuienis gelewer word ten spyte van teestand. Die Gees stuur die oor allerlei grense en belemmeringe, sodat die wêreld kan hoor. Professor Johan Serveus skryf treffend, wanneer 'n mens Handelinge lees, hoor jy hoe dat die doodsbeendere ratel. Sien jy hoe dat hulle roer, beweeg en leef, been na been na been, vleis en vel en gees deur Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld, na alle kante toe, spat die vonke, skiet dit soos 'n weerligstraal oor op die aarde heen. En dit is baie mooi gestel. Getuienis, liewe broers en susters, begin daarom altyd by gebed.
Die kerk bid om die krag en vervulling met die Gees wat oor ons uitgegiet is. Die kerk bid om die dryfkrag van die Gees en die inisiatief van die Gees. Sonder die Heilige Gees kan ons nie. Geliefdes, 'n vierde element is 'n verruimde taak. Ons getuienistaak is altyd groter en ruimer as wat ons kan droom of dink. Dit geld op verskillende vlakte. Eerstens is die taak geografies groter as ons onmiddellike omgewing. Jesus sê, julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Hierdie opmerking spel die program van die boek Handelinge uit, van Jerusalem, Judea tot in Samaria en uiteindelik tot in die verre Rome, die uithoeke van die wêreld. Maar daarmee is die getuienistaak nie afgehandel nie. Die kerk sou die boodskap deur die eeue altyd verder neem, van hier in die plaaslike konteks tot aan die uithoeke van die wêreld. Liewe broers en susters, 'n mens mag soms mismoedig voel en wonder of gelowiges werklik waar getuig. Die Gees het die getuieniswerk inderdaad voor deur die kerk van die Here. Natuurlik is daar selfgerigte gemeentes wat die evangelie gebruik om hul kerk in stand te hou eerder as om getuienis in die kragveld van die Gees te wees. Tweedens is die getuienis groter as ons opvattings oor die inhoud van die getuienis. Die disippels vra vir Jesus, Here, is dit nou die tyd dat U die koninkryk van Israel weer gaan oprig, in vers 6. Vir hulle verstaan het die boodskap van Jesus net iets van Israel gesê, nie iets vir nou gesê, en mondelik het hulle dit verskraal tot net die politieke herstel van die ryk van Dawid of Salomo. Die boodskap is groter en sterker as hulle verstaan daarvan. Die boodskap doen meer, herstel meer, verander meer, is in sy inhoud ryker en groter as ons opvattings daarvan. Baie sendelinge het na Afrika en ander dele van die wêreld gegaan om siele vir die hemel te red. Voordat hulle kon kry, het hulle skole gebou om onkunde te verdryf, hospitale opgerig om genesing te bring, die Bybel vertaal om die seggingskrag van die heilige evangelie te verhoog, en is hulle lewens en geloof verruim deur die kontak met die mense teenoor wie hulle getuig het. Liewe broers en susters, die evangelie van Jesus Christus doen meer en neem ons na plekke, skep strategieë, span metodes in en bewerkstelling verlossing op maniere wat ons nie kon voorsien nie. Ons gaan met een ding en dan laat die Here vir ons iets anders doen. Geen wonder nie, want die getuienis en die boodskap behoort nie aan ons nie. Dit is 'n getuienis oor Jesus deur die krag van die Gees. Getuienis maak daarom altyd ruimte om verras te word deur die lewende God. Getuies bly sensitief vir die stem van die Gees wat ons op maniere gebruik wat ons nie kan voorsien nie. Ons het nie die boodskap in ons greep nie. Eerder, die boodskap het ons in die boodskap se greep. God sit heeltemal daarachter. Johannes se lees skryf dat God ons deur die eeue opnuut opsoek, deur ons strate, ons woonbuurte en huise en kerke, ja tussen ons kerkbanke deur hardloop by sniffel hy, omdat God nie wil hê dat een mens verlore moet gaan nie, maar dat almal tot die kennis van die waarheid en die verwondering oor sy liefde moet kom. God is onrustig en hy stuur sy ongerustigde gees om ons stereotypes, ons ideologieë, ons teologieë, ons planne, ons programme, ons sondige stabiliteit te kom deurbreek ter wille van die behoud van die wêreld. Hy dryf ons uit ons rus uit na die wêreld met sy onreg, sy hongersnood, sy verskeurdheid, sy ellende. En dan ten laaste, die 5de, 'n taak wat die lewe met sin vul. Liewe broers en susters, ons hoop op die terugkeer van Jesus. Die beloftes, hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgegaan het.
Ons wag op Jesus. Dit is 'n aktiewe wag. Ons wag deur te vertel, te getuig, deur deel te neem aan die regering van God wat genesing, geregtigheid en vrede in die wêreld bring. Hierdie aktiewe wag vul ons lewens met sin. Amen. Here, baie dankie dat ons die boodskap kry om getuies te wees en nie na die hemel te staar nie, want daar is so baie wat gedoen moet word. Ja, die kerk is by die huis vandag. En wanneer ons by die huis is, kan ons sien watter werk moet gedoen word. En ons kan sien hoe baie werk dit is. Daarom is die Bybel ook duidelik dat die werk is so baie en die arbeiders is so min. En daarom is die oproep weer eens vandag vir ons almal, dat ons moet arbeiders word, ons moet getuies word in hierdie wêreld, ons moet nie in die lug staar, na die hemel kyk, vir wanneer U kom, daar is werk wat moet gedoen word. U wil ons gebruik, U wil ons gebruik soos wat U ons wil gebruik, waar U ons wil gebruik. Ja, Here, U soek gewillige getuies, geesvervulde getuies in hierdie wêreld, want daar is so baie wat gedoen moet word. Ja, Here, vir te lank het ons opgekyk, vir te lank het ons gewag, vir te lank het wil ons voorspel wanneer U gaan kom, wanneer die aarde gaan vernietig word, en dan vergeet ons van die werk wat moet gedoen word. Om ons is daar stikkende mense, hongermense, mense wat vernietig is, mense wat sonder hoop is, mense wat wonder, mense wat bekommerd is, mense wat hartseer is, Here, mense wat vernietig en vuil is, en ons sal kyk na die hemel. Here, vul ons met die Gees, dat ons hand sal opsteek, en soos wat ek ook al vroeër gebid het, Here, werk met ons nou wat ons by die huis is, sodat wanneer die kerk weer sal oopgaan, die gebou, en ons gaan teruggaan, dat ons nie dieselfde sal wees nie. Dat ons almal aan die werk sal spring, en nie mekaar sal dophou nie. Dat ons gawes sal uitleef wat U aan ons geskenk het, want Here, dit tyd geword, dat ons moet begin werk. Na tyd geword, dat ons sal opstaar na die hemel. En baie van ons het vir ons al 'n plekkie geboek in die hemel. Here, vat dit weg. Want ons kan nie vir ons plek boek nie, ons moet aan die werk spring. Here, wees met ons, Here. Versterk ons in hierdie tyd, dat ons werklik waar geesvervulde getuies van U op U aarde sal wees, waar die hemel eintlik is, en op ons sal staar na bo. Amen. Liewe broers en susters, ek bid vir 'n geseënde aand verder en 'n soete nagrus. Ontvang die seën van die Here. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. En die kinders van die Here sê almal saam. Amen. You deserve the